Wanneer gaan ons 'n vis vang, hè, Blommie? Ek weet nie, ek sien miskien net nou. Hallo julle. Hallo Kwaadjie. Ons was by jou huis, Heksie. Toe beduie Matthewes jy's hier. Hallo Kwaadjie. Hallo Kwaai Babetjie. Hallo tannie liewe Heksie. Dis klein Kwaadjie kabouter Heksie. Dis 'n baie lang naam vir so 'n klein kaboutertjie. Hy wil vir jou iets vra, Heksie. Wat wil hy vra, hè, Kwaadjie? Ek wil na tannie liewe Heksie se koekoekoorlosie kom kyk. Ai, o, dit sal lekker wees. Jy moet vanmiddag kom, hoor, Kwaai Babetjie. Goed, ek sal hom bring. Julle moet 3 uur kom. Goed tannie liewe Heksie. 3 uur dan spring die eend uit. Die ander ure is hy 'n bietjie stikkend. Die wat spring uit Heksie? Die eend, Blommie. Hy spring uit en hy sê kwek kwek. Ek het nog nooit gehoor van 'n koekoekoorlosie wat sê kwek kwek nie. Julle dink altyd julle is snaaks. Maar Heksie, 'n koekoekoorlosie sê koekoek en dis 'n voeltjie wat uitkom. Ek het net 'n bietjie vergeet van koekoek. Toe maar Heksie man. Ek en klein Kwaadjie kabouter sal vanmiddag koekies saambring. Haai, o. Jy moet net nie van die koekies vergeet nie, hoor, Kwaadjie. Die bordjie is vir die koekies wat Kwaadjie gaan bring. Liewe Heksie, is jy daar? Ja, ek kom. Kom Matthewes, ons gaan kyk wie dit is. Dag, liewe Heksie. Ons is bly jy's by die huis, Heksie. Haai, kyk die ou vet magies. Wat is julle name? Ek is Bot. Onnoosel. Ek is Collie en hy is Ollie. Het julle kom kuier? Nee, koning Rosekrans het ons gestuur. Haai, o, is hy kwaad? Nee, maar hy het gesê ons moet jou koekoekoorlosie kom haal. O nee, hy kan hom nie vat nie. Hy wil dit nie vat nie, Heksie. Hy wil net daarna kyk. Julle kan dit later kom haal. Kwaai Babetjie kom eers kyk. Wil jy hê koning Rosekrans moet baie kwaad word? Nee. Nou ja, dan moet jy vir ons die oorlosie gee. Ons sal dit terugbring wanneer die koning klaar gekyk het. Ek sal vir Kwaai Babetjie sê hy moet op 'n ander dag kom kyk. Toe, help ons dat ons die oorlosie op die waantjie kry. Nou gaan Kwaadjie seker die koekies weer wegvat. Kom, Ollie, ons laai die oorlosie. Koning Rosebaard het my oorlosie gevat. Dis op Ollie en Collie se mooie trollie. Hallo Heksie. Haai, o, julle het gekom. Ons het mos gesê ons kom. En dis amper tyd vir die koekoekie om uit te kom tannie liewe Heksie. Hy's weg. Hoe bedoel jy weg, Heksie? Koning Majesteit het vir Collie en Ollie gestuur om die oorlosie te kom haal. Wie is Collie en Ollie? Twee kaboutertjies met 'n waantjie. Hulle sê die koning wil my koekoekoorlosie sien. Lavinia, as jy staan en jok, Hoe het hulle gelyk, Heksie? Hulle het sulke oulike ronde magies. ons het geen sulke kabouters in Blommeland nie. Heksie, hoe het hulle klere gelyk? Hulle het manteltjies omgehad. En onder die manteltjies? Persklere. Wat se kabouters is dit wat persklere dra? Heksie, was dit nie dalk geel klere nie? Ah ja, ek het 'n bietjie vergeet van geel. Ag, Heksie, dis Borrie en Kerry. Wie is Corrie en Berry, hè, Blommie? Lavinia, hoe is jy so dom? Dis daai twee skelm gifappels. En hulle het jou koekoekoorlosie gesteel. Gifappels. O, grief. Ja, wat kan ek vir jou doen, Lavinia? Ai o, dag Griet. Dag, Lavinia. Dag almal. Is daar iets wat ek vir jou kan doen, Lavinia? Die gifappeltjies het Heksie se oorlosie gesteel, Griet. Sulke skelms. Wanneer het dit gebeur? Sommer net nou, net Mattewusie. En toe loop hulle soontoe. Het hulle die horlosie in hulle waantjie gelaai? Wag julle hier. Ek gaan kyk of ek hulle kan voorkeer. Ai o, dankie Griet. Ah, hier kom hulle nou. Ons het daardie heks darm lekker gevang. Sy nou sy vind uit. Ag nee, dan is ons al in Gifappeltjie land met haar horlosie. Nou moet ons eers rus. Kyk daar. Dis daai dom heks se perd. Ja, en hy byt en hy skop. Ek kom heksie se horlosie haal. Oh, hier kom hy. Hy gaan ons kop. Help! Help! Los die waantjie en hardloop. O, nee, help, help, help. Daar trek die twee. Ek sal maar die waantjie so met die horlosie vat. Daardie twee het al genoeg moeilikheid met die waantjie veroorsaak. Ai o, dis darm 'n mooi oorlosie. Ai oom Griet, ek is bly oom het die horlosie voor 3 uur gebring, oom. Ja, nou kan klein kwatjie die koekoekie hoor. En ons kan die koekies eet. Dis 3 uur, bly nou stil. O, so, wat dit was mooi. Jy moet my nou weer wegtoer, heksie. Wat maak jy daar nou? Sy het alweer haar toorwoorde vergeet. Heksie, sê totsiens, Griet. Totsiens Griet. Jy's nog hier. Sê weg is jy, Griet. Ja. Weg is jy, Griet. Hy's weg. Ai, so, jy stap slim dan, liewe heksie. Ja. Ja, ek is 'n bietjie slim want partymal toer ek vir